Die verhoudingsidee is 'n God-idee, deur hom ontwerp en deur hom ingestel. Hoekom? Omdat hy self 'n verhoudingsgod is, Vader, Seun en Gees, met 'n diep hinkering om ook in verhouding met sy kinders te wees, ons, die mens, die kroon van die skepping. Gaan dieper in jou verhoudings, saam met God en saam met ander. Hallo van my kant af, hartlike goeienaand, dit is my so lekker. Dis vir oulaas, dis die slegte gedeelte, maar weer, dit is 'n voorreg, dit is 'n absolute voorreg. Ek het die storie vir julle vertel, van die boek, die wat nou gisteraand was, julle ken nou die storie van die boek, en hoe dit gebeur het, en dit is 'n hele verhaal daar agter. En ek wil net een ding bysê op wat ek gisteraand gesê het, wat ek met julle gedeel het oor die boek, wat nou aanvanklik eers nou vir die Amerikaners geskryf het. Ek wil net in my hele dag des lewens nooit weer deur so 'n proses gaan nie, never again. Ek skryf graag weer vir Koem, ek skryf graag weer vir Luxwerk, ek skryf graag weer vir Lapa, vir Luka, maar ek skryf maar regtig nooit weer vir die Amerikaners nie. Dit was nou nogal 'n ek is bly ek het die ervaring gehad, maar mense, dit is 'n ander proses. Dit is anders, maar goed. Ons het nou die 5 temas gedoen rondom verskillende soorte verhoudings. En wat ek ook gisteraand en dan vanaand doen, is ek het nogal in my eie kop. Ek werk ons nou baie met prentjies, soos julle gisteraand die bouperseel gesien het. Jy weet, die dag waar jy 'n bouperseel op en jy moet bou, dit is wat ons moet doen met woorde. Het ek vir myself gesê, weet jy, eintlik is hierdie 2 aande net om die hele reeks in sement te sit. Is om elke verhouding net die sement te gee, wat dit alles aan mekaar bind. En gisteraand het ons nou baie spesifiek by woorde stilgestaan. Maar ek wil jou net weer herinner ook aan die woorde wat nooit gesê is in jou lewe. Moenie jy daai fout maak nie. Hier sit ek en jy, ons haal asem, ons is gesond, ons lewe. Wees intentioneel met komplimente gee, met mense opbou, met investeer in mense met woorde. Want ons het ook vir mekaar gesê, as dit kom by die eerlike gesprekke en by die difficult conversations, die moeilike gesprekke, dan is dit belangrik dat daar 'n balans moet wees. Die navorsing wys vir ons 20 positiewe woorde vir elke negatiewe woord. En dit is sakewêreld. So in 'n gesinskonteks en 'n huwelikskonteks is dit dalk 'n 50-1. So soek daai komplimente en doen daai komplimente. Want daai dag kom nou weer, wat jy die onaangename ding moet sê, wat jy die eerlike ding moet sê. En dan moet die persoon dit kan vat. Hoekom? Want ek word eintlik deurentyd so opgebou. Jy wys vir my jou liefde deur woorde. En daarom het jy ook die reg om in te spreek as ek iets verkeerd doen. Daarom het jy ook die reg om iets te spreek as ek 'n fout maak. Nou vanaand kom ek by, dit was 'n moeilike tema om te verwoord. So ek gaan hom 'n klomp woorde gee vanaand. So vanaand is, daar sit nou, as jy wonder hoekom die skyfie so mooi lyk, dis nie ek nie. Okay. Ek stuur die lelike goed vir Clemens en dan maak hy dit mooi. Okay. So dit is sy handewerk. So ek noem dit 'n ander liefde. 'n groter liefde. Ook vir mekaar gesê, Sondag en gisteraand, dat onthou liefde is verhouding. Wat is liefde anders as verhoudings? En daarom, die lewe is verhoudings, want die lewe is liefde, en die grootste hiervan is die liefde, leer Paulus vir ons in 1 Korintiërs 13, ons almal ken daai gedeelte. Nou is dit ook so dat ek en jy nie die luukse, ons het gisteraand het vir mekaar gesê, Paulus het eintlik het vir ons gesê, uit Efesiërs 5, spesifiek Efesiërs 5, dat ek en jy eintlik nie die luksheid om te doen wat ons wil, te sê wat ons wil, en net te leef soos ons wil nie. Hoekom? Want ons noem onsself kinders van die Here. Dis 'n identiteit, dis wie ek is lig, ek is 'n lieflike geur, ek is 'n aroma, ek is, noem dit nog, jy kan nog 'n klomp identiteitsgoed daar gaan bysit, en alles gaan daaroor, ek kan nie net maak so en breek soos ek wil nie. Ek kan nie, want dan breek ek verhoudings. En as ek verhoudings breek ek liefde. En die grootste hiervan is die liefde. Ek wil dis wie God kies om te wees, is Vader. 'n Vader wat lief het.
'n Vader wat liefhet. Ons tas eintlik sy identiteit aan deur nie die klem te laat plaas en die klem te laat val op verhoudings nie. Goed, toe kom ek by 'n paar ander woorde uit, want ek sê weer, 'n ander liefde, 'n groter liefde. Dit is wat gelowiges behoort te leef. 'n ander liefde, 'n groter liefde, as wat dit wat hierdie wêreld liefde maak. En ek het ander woorde hier geskribbel hier in my eie aantekeninge. 'n verrassende liefde. Weet julle mense, ons moet ongelowiges van hulle voete af slaan met 'n verrassende liefde. Daai ding van, maar hoe kan sy? Hoe kan hy? Ek bedoel, in so 'n moeilike situasie, in so 'n aangename situasie, ons moet hulle verras. Ons moet hulle verras met hierdie ander liefde en met hierdie groter liefde. En 'n ander woord wat ek hier neergeskryf het is 'n verstommende liefde. Mense moet verstom staan oor die liefde wat gelowiges leef. Mense moet verstom staan oor die taal wat ons praat en die woorde wat ons gebruik. Veral in moeilike en ingewikkelde en slegte situasies. En dan die ander woord wat ons gisteraand vir mekaar baie reguit gesê het, ek het nie ons nie, Paulus vir ons gesê het, is 'n liefde wat opoffer. Dis 'n opofferende liefde. Dis 'n opofferende liefde. Liefde kos jou iets. Jesus se liefde het hom gekos. Dit het hom verskriklik duur gekos. En nou sê hy vir my en vir jou, volg my voorbeeld. Volg my voorbeeld. En dan is die woorde wat Paulus gebruik in Efesiërs 5, lewe in liefde. Hoe moet ons sy voorbeeld volg? Lewe in liefde. 'n verstommende liefde, 'n verrassende liefde. Waar mense dalk dit verwag kry hulle iets moois, iets beter, iets groter, iets wat hulle van hulle voete afslaan. En dit is hoe ons as gelowiges moet leef in hierdie wêreld. Ons moet mense eintlik verstom. Ons moet mense die hele tyd verbaas. Ons moet mense verras. En mag vanaand jou help daarmee. Nou, seker, en ek vat nou 'n vet kans as ek nou hierdie sê, want baie van die skrywers wat ek so aanhaal, uiteraard is dit subjektief, want party stye werk vir my, wat dalk nie vir jou werk, en party skrywers werk weer vir jou, wat dalk nie vir my werk nie, maar vir my is die heel beste skrywer oor liefde in die wêreld. Is 'n doodgewone mens soos ek en jy. Ek weet, ek hoop jy beskou jouself as doodgewoon, want ek beskou myself as verskriklik doodgewoon. Daar in Pretoria gebruik ek baie die woord common. Maar dan sê ek ook nie die KKPO-MME, nie daai common nie, doodgewone mens. Bob Goff is 'n doodgewone mens. Hy's 'n prokureur. Nou, ek weet baie prokureurs dink nie, hulle is doodgewoon nie, maar jammer as jy prokureurs hier so sit. Dit was 'n grappie. Dalk het ek my woorde nie mooi gekies as ek so iets sê nie. Maar Bob Goff is 'n prokureur. Hy het intussen nou, is hy nie meer 'n prokureur nie, want hy kry soveel uitnodigings om te praat reg oor die wêreld, dat hy doen dit dan voltyds. Ek wil nie weet hoe lyk daai man se dagboek nie. Ek bedoel, as jy klaar oor jou dagboek, ek vra vir Bob Goff hoe lyk sy dagboek. Nou, hy het 2 boeke geskryf, eintlik meer, ek weet van 4 wat hy geskryf het, maar die 2 wat baie spesifiek oor die liefde gaan, wat my hart regtig baie diep geraak het. Die eerste boek, en ek is regtig die moeite werd om hierdie te kry, want dit is lekker leesboeke, want dit is al stories uit sy lewe uit. Die een boek is Love Does, net dit, Love Does, en die ander boek is sy wiskunde om liefde te verduidelik. Everybody, always. Wie moet ek wanneer lief hê? Everybody, always. Sy titel van 'n stunning, fenomenale boek. Daar's 2 ander ook, maar daai is die 2 bestes. En hier kom die eerste aanhaling van Bob Goff. The world can make you think that love can be picked up at a garage sale or enveloped in a Hallmark card. Die van julle wat tieners nie, hy sê oor die cheesy en die corny. Okay. But the kind of love that God created and demonstrated, en dis why daai 2 woorde saam is my so mooi. Die liefde wat hy gecreëer het en gedemonstreer het, wat hy vir ons gewys het, is a costly one, because it involves
sacrifice and presence. Sacrifice and presence. En ek gaan nou 'n bietjie uitwy oor daai woorde en hoe dit nou neerslag gevind in sy lewe dat hy hierby uitgekom het. Nou nommer 1, dit kos jou. Daar hier herhaal hy nou maar net wat Paulus vir hom sê in Efesiërs. It's a costly love. Wat die Here gecreate het en hy demonstreer dit. En dan kom hy en hy sê, "Wel, okay, volg my voorbeeld." Stap agter Jesus aan, lewe in liefde met 'n opofferende liefde. Nou hierdie twee woorde wat hy nou spesifiek gebruik. It involves a sacrifice and presence. Die volgende het met Bob gebeur. Hierdie is nou 'n ware verhaal uit die boek Love Does uit wat hy vir ons vertel van hoe hy tot bekering gekom het. Hoe het hierdie moeilike tiener, hy was nie lekker nie. Hy was nie 'n lekker tiener gewees nie. Hy was 'n moeilike tiener. En toe hy so min of meer 16 jaar oud is. Hoor mooi. Toe neem Bob Goff die besluit. Jy kan nie dink hy's vandag so gesiene man nie. Hoor hoe was hy? Dit gee jou hoop, dit gee my ook hoop vir myself. Toe hy 16 jaar oud was, in Amerika kry mos jy 'n bestuurderslisensie op 16. Toe het hy nou so 'n klein karretjie gehad en hy besluit, weet wat? Ek gaan nou maar my goed vat en ek gaan nou skool verlaat en ek gaan nou werk soek. Dat. En hy besluit maar, weet vir wie gaan ek groet? Ek wil daarom nie net gaan en niemand mis my nie. So ek moet daarom net vir iemand gaan Kuba sê. Hy omskryf nie die rol wat sy ouers gespeel het of iets nie, so hulle klik nie vir my baie aanwesig nie, maar hy gaan toe hoor mooi na die jeugwerker by hulle skool. So 'n jong man met die naam Randy. En hy gaan na Randy se huis toe en hy klop aan die deur en Randy maak oop en hy sê, Randy, ek het net kom groet, want ek gaan nou in die karretjie klim en ek gaan nou klaar met skool, ek gaan nou werk soek. Dit is nou so. Randy sê vir my volgende woord. Wag net gou hoor. Hier staan hy nou op die stoep. Hier staan Bob, 16 jaar oud op die stoep. Randy is gou in die huis in. Bob weet nie wat hy daar gaan maak nie. En hy kom terug met 'n rugsakkie en hy sê vir hom, ek gaan saam. Ek gaan saam. Hoor jy die presence? Dis wat Bob Goff se lewe verander. Jy sien nie iemand wat vir hom sê, of jy soep het, of beste wense, veilige reis nie, hoop jy kom reg nie. Jy kom hy met sy rugsakkie en hy sê vir hom, ek gaan saam. En jy gaan hulle, elke aand slaap hulle in 'n tentjie, en dit is sleg. En jy kan nou dink, kry Bob Goff werk, 16 jaar oud? Nee, hy kry nie werk nie. En dan slaap hy en Randy nou maar weer in die tentjie. En dan sê hy, skryf hy nou nog verskriklik mooi, dis so lekker geskryf, skryf hy nou nog in die boek ook, hoe Randy gesnork het, en hoe sleg hy geslaap het in die aande, tot nou een dag, kom ons sê nou, dus dan min of meer dag 3, wat hy besef, hierdie kite gaan nie vlieg nie. Die werk gaan nie kom nie, en Randy gaan ook nie ophou snork nie. So dit is tyd vir teruggaan. Hier kom die beauty van die verhaal. Toe hy terugkom in die huis waar hy nou vir Randy aflaat, toe gaan hy nou saam met hom in die huis. Toe staan daar trougeskenke wat nog nie oopgemaak is. Randy is daai naweek getroud. Die trougeskenke is nog nie oopgemaak. Hy is so in die huis ingegaan het hy net vir sy vroutjie gaan toestemming vra of hy saam met die jong man kan gaan. En sy het gesê, opofferende liefde. Daar gaan jy. Liefde is presence. Dis hoe Bob Goff tot bekering gekom het. Deur daai man se voorbeeld. Deur 'n jeugwerker by die skool. Die een wat hy daarom gedink het, dalk gaan hy my mis, kom ek gaan groet hom. En die volgende oomblik staan hy met sy rugsakkie en hy sê ek kom saam. En wat Bob nie weet nie, is dat hy is pas getroud. Die trougeskenke is nog nie eens oopgemaak nie. Hy is op witbrood. Maar daar gaan hy saam met Randy. Sy vrou sê is reg. Sy jong vroukie sê dis reg. Ek het gesê daai het my hart so geraak, my so diep geraak. So vir my die nodigheid van wat Bob hier omskryf, presence, it involves sacrifice and presence. Wat het daai vroukie opgeoffer? Wat het Randy opgeoffer? Om teenwoordig te wees.
Net daar te wees. Hoeveel keer het ek al te doen gekry met iemand wat sad is, iemand wat in pyn is, iemand wat groot verlies gely het of wat ook al, veral jong mense, dan vra van die maats vir my, jy om Johan, nou, hoe hanteer ek hierdie, wat sê ek, wat doen ek? Dan sê ek, jy sê niks. Jy doen wat Rick Warren noem, the ministry of presence. The ministry of presence. Weet jy waar Rick Warren dit geleer? Toe sy eie seun sy lewe geneem. Matthew Warren, 2013, het sy eie lewe geneem. Wat 'n verskriklike, wesentlike erge depressie geval die seun Matthew, pragtige kind van die Here. Pragtig, humoristiese, wonderlike mens wat baie ander jong mense na die Here toe gelei het, neem sy eie lewe. En sy pa sê, wat hulle daardeur gedra het, was medegelowiges wat net daar was en niks gesê het nie. The ministry of presence. Nou goed, 'n tweede aanhaling van Bob. Love is never stationary in the end. Love doesn't just keep thinking about it or keep planning for it. Simply put, hier kom die titel van sy boek, Love does. Liefde doen, liefde beweeg, liefde is presence, liefde is ek is daar, al kos dit my tyd, opoffering, geld, whatever. Love does. Love does. Dit is ook die twee titels van sy boeke is sulke punches, die Love Does ene en die Everybody Always. But dis al klaar genoeg. Ek bedoel net as jy daai twee goed kan verstaan en daai twee goed kan verwerk en integreer in jou lewe en leef, dan het jy al ver gekom wat hierdie verrassende liefde en hierdie verstommende liefde. Want wat het Randy teenoor Bob gewys? 'n absoluut verstommende liefde, 'n verrassende liefde. Hy het sy voete onder hom uitgeslaan. Daar kom iemand tot bekering. Vandag is die prokureur voltyds in bediening. Oor dit wat gebeur het toe hy 'n 16-jarige jong man was. Weer, dalk is dit 'n nuwe persoon vir jou. Ek wil amper sê ek hoop dit is, dalk is dit nie. Is 'n man met die naam Henry Cloud. As jy wonder oor die cloud, dis nou die Engels van wolk. Okay, maar hy lig wolke vir mense. Hy bring lig in die lewe. Nou Henry Cloud het ek ongelooflike respek voor weer. Hy is 'n sielkundige, seker een van die heel beste sielkundiges in die wêreld, Amerikaner. Uitmuntende outeur en uitmuntende spreker. Ek het hom al gehoor by leierskapkonferensies en so aan. Wat net jy hang aan sy lippe, jy eet uit sy hande uit, want hy het soveel wysheid. Weer, as jy 'n boek van hom belees, ek gaan glad nie nou daaroor uitpraat nie, maar een van seker sy beste boeke wat ek nog ooit van hom gelees het, verlede jaar uitgekom, 'n boek met die naam Trust. Net dit. Trust. Ek noem dit my Trust Bible. As jy enigstens trust issues het, of iemand skend jou vertroue of wat ook al, lees daar boek. Vir my baie beteken. Goed. Henry Cloud het, sover ek weet, hy's 'n bekende leierskapkonsultant ook, nie veel leierskapboeke geskryf nie. Goed oor uit integrity geskryf en die boundaries reeks wat bestaan. Al die boundaries boeke, dis waarvoor eintlik dit baie naam gemaak het. Hy en sy kollega John Townsend het die boundaries boeke geskryf. Maar in een van sy boeke wat hy so 'n bietjie oor leierskap skryf, het hy 'n verskriklike eenvoudige beginsels, hoor mooi. Hy sê leaders don't do fair. Ek gaan dit nou herhaal. Leaders don't do fair. Leiers is nie regverdig nie. Dis basies nou in gewone Afrikaans wat dit beteken. Nou ek vertaal dit weier as dit. Christene don't do fair. Hoekom? Want ons wil kom met 'n verstommende liefde. Ons wil kom met 'n verrassende liefde. Ons wil kom met 'n liefde wat mense se voete onder hulle uitslaan. Wat is fair? As jy met my nice is as ek met jou nice. Dis fair. As jy met my gaaf is, as jy met my vriendelik is, dan ek met jou gaaf en ek is met jou vriendelik. Dis fair. Dis wat fair beteken. As jy met my goor is, as ek met jou goor, dis fair. Dis fair. Niemand kan ook hier debatteer. Leaders
My woorde Christen, don't do fair. En wat hy sê, jy as gelowige gee altyd meer en beter as wat jy ontvang. Want as jy mense wil verstom en verbaas en verras en hulle voete wil uitslaan onder hulle, dan moet jy vir hulle meer gee as wat jy ontvang van hulle. Dit is my so interessant. Mens kan nou op sosiale media kan jy nou verskriklik mooi dophou hoe mense, ek gaan nie meer 5 minute van my tyd vir iemand gee wat nie met my nice is nie. Dan dink ek, oeps, ek ken jou. Jy's 'n gelowige, sê jy. En dan is daai dreigende vingertjie van my wat net wil unfriend. En dan doen ek dit nie, want jy doen nie fair nie. So ek sit hom in die sak. En dan dink ek, as ek jou weer sien, gaan ek jou reg help. Maar nie op sosiale media, nie, is nie die plek om dit te doen nie. So, ons gaan nie in debatte daaroor oor sulke goeders nie. Ugly, dit raak net nasty daar. But you don't do fair. You don't do fair. Jy gee beter en meer as wat jy ontvang. Dis juist die uitdaging. 'n Vriend wat jou nou nie meer so gereeld bel nie. Hou jy aan? Hoekom moet jy nou ophou? Verras hom, verras haar. Ek het sulke vriende. Dis maar die lekkerste lekker om hulle te verras. Wat hulle verwag het nie. En diep down weet hulle verdien dit ookie. Hulle weet. En ek is nie sarkasties as ek dit doen nie, ek is opreg as ek dit doen. Want dit is hoe 'n gelowige veronderstel is om dit te doen. Net voor die dag ek is Mr. Perfect, ek kry dit nie altyd reg nie. Okay, right, soms. Ek het 'n vrou wat my nogal baie mooi help met hierdie goeie. Ek het 'n baie spesifieke prentjie gekies vir die leaders don't do fair. En dat jy altyd beter gee en altyd meer gee as wat jy ontvang. En hier is die prentjie. Kyk, as die van julle wat my ken, koffie. Goeie koffie, nie daai wat jou laat roes van binne nie. Ordentlike koffie. As jy nou mooi kyk wat hier gebeur, die groter een word uitgedeel en die kleintjie word gehou. Maar die groter een gaan na die vriend toe. Die groter een gaan na die kollega toe. Die groter een gaan na whoever ek in verhouding mee staan. En dan die groter bottel water gaan right. Weet jy nou net om vir jou te wys hoe Bybels hierdie eintlik is. En hoe dit die hart van Jesus is. Kom Matteus, en hy sê vir ons in Matteus 5 vers 46 en 47 die volgende. As julle net die lief het, wat vir julle lief het. Good for good. Watter loon kan julle dan ook verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie, of as eina. En as julle net julle broers groet, net die gelowiges met ander woorde, nie die ongelowiges nie. Wat doen julle meer as ander? Maak die heidene dan nie ook maar net so nie. Eina! En dan dink ek hoeveel keer in my lewe, was ek die tollenaar, en was ek die heiden. Of het ek soos die tollenaar opgetree, of soos die heiden opgetree, want is good for good and is bad for bad. Leaders don't do fair. Christians don't do fair. Onthou dit, dis die verrassende, dis die verstommende, dis die ander liefde, dis die groter liefde, wat mense nie ken nie. En nou is hy toe eers lus om 'n bietjie asem te skep en 'n bietjie te rus. So, wat ek nou gaan doen, julle gaan nou 'n bietjie gesels, as jy vrymoedigheid het. Julle weet nou al, die van gisteraandjie was, as jy nou alleen gekom het vanaand en jy so 'n bietjie in 'n closet, jy so 'n bietjie in jou eie grot, en jy sien nou dis om met iemand te praat nie, dan praat jy en dan dink jy nou net by jouself. Okay. Moenie daar nou draai na iemand. Goed, moenie. Huweliksmaats as verkieslik raai asseblief na mekaar toe. Raai, moenie julle in 'n closet wees. Okay. Dan praat jy gou, dan deel jy gou met iemand of met jouself. Waar het jy al sulke verrassende, verstommende liefde ontvang?
wat jou weggeblaas het, wat jou van jou voete afgeslaan het. Gesels gou 'n bietjie. Gesels gou 'n bietjie. Okay, kom ons hoor 'n bietjie. Ek wil hierdie sou glad nie 'n konfronterende of 'n blootstellende vraag wat ek jou gevra het nie. Dis iemand wat iets goeds aan jou gedoen het. Dis iemand wat so 'n oomblik met ons wil deel. Wat vrymoedigheid het om te sê dat is die amazing ding het by gebeur. Kom ek share dit. Is daar vir iemand? Ag ja, mense asseblief. Ek bedoel ons moet nou regtig ook. Jy weet, dit wat ek partykeer mis in die NG Kerk, jy weet, is daai amen. Jy weet, ek bedoel, okay, right nou. Daar kyk nou net, daar's 'n hand. Okay. Jy red met die situasie en jy red my. Staan en deel met ons asseblief. Nee, maar dan gaan jy nie hoor nie. Nou kom ek gee jou die mic. Ons het die naweek het ons uitreik en nou wel 99% van die mense wat is betrokke by dit. En die oorweldigende uitvloei van liefde van mense wat jy nie altyd verwag nie. En ek gaan vir julle 3 goed opnoem, 4 goed opnoem. Die een is die vrou is in Brooklyn, sy is bedlede al vir 4 jaar. Sy het so vir 'n baie swak hospitaalbed. Jy kan dit eintlik 'n hospitaalbed neem. En ek weet nie wat kos 'n hospitaalbed nie, maar ek dink 'n regtige genuine hospitaalbed moet R1000 kos. En ek het iemand gebel in die kerk hier, Inge Winter, Antie se vrou. Toe sy sê ja, ek werk vir Duitsers sê nie goed verniet weg nie. So toe sy 2 dae later het sy gesê die bed is op pad van Johannesburg af, hulle kom lewer as nie 'n bed af by die vrou se huis of hulle kom lewer by my huis môre af, hospitaalbed. Van die huiskerk leer ek wil nou nie by die name noem nie voor, maar baie mense het baie goed geskenk, het gesê ons koop vir die vrou 'n nuwe reisstoel. Iemand het gesê hy skenk 20 liter Plascon Velvego verf. En die lys gaan aan en so dit is goed met jou uitbou, dit is goed wat jy doen goed vir iemand wat nie dit kan terugdoen. Dit is my die beste van die hele ding. En van gisteraand op die 2 goed is my heeltemal die hele tyd uitgestaan het, omdat ek hele tyd oor dink en pyns is daai van lekker, iemand het ook gesê, dis nie lekker nie. Om dit te doen is uitdagend, dit vat opofferings, nee. Dit is op te offer as iemand jou bel en sê, okay, jy moet nou Brooklyn toe ry, jy moet nou iets gaan doen vir die mense wat Saterdagoggend uit hulle bed uitstom, wat gaan reën. Dit is 'n groot opoffering, so ek dink dit is die grootste ding van hierdie reeks, is dat mense opoffer, nee. Dankie. Kyk jy net hoe waardeer julle een mense moed, dis al tweede ene. Jy kan korter wees as hy ook. Hierso. Daardie sê hy was te lank, glad nie, dit was aangrypend. Dankie. Ja, my storie is 'n storie van verrassende liefde, wat uit 'n ander hoek na my toe gekom het. So 'n paar jaar terug was ek en Johan, ek is Annetjie vir die wat my nie ken nie. So 'n paar jaar terug was ek en Johan by sy broer hulle in George en ons is daar by die Sedgefield markie gestap. En ek by enige markie of enige plek waar ek kom, hou ek altyd om te gaan kyk wat maak mense met hulle hande. Enige kreatiewe goed. En ons stap 'n dag daar en daar's 'n tafel en op die tafel is daar net so 'n paar gebreide speelgoed. En agter die tafel staan 'n swart man wat ek toe later gehoor het van Zimbabwe kom. En ek en hy raak in die gesels en ek vra van hom waar kry jy die speelgoed om te verkoop? Dit is nie vreeslik baie nie, maar daar's 'n paar goedjies op die tafel. En hy sê vir my maar daar's 'n vrou in Sedgefield wat vir hom die goed brei en vir hom gee. Hy koop dit nie by haar nie en dan verkoop hy dit vir geld wat hy natuurlik terugstuur Zimbabwe toe. En ek en hy raak in die gesels en ek haal my foon uit want die mense wat my ken weet ek brei ook baie goed. Trekkies, missies, speelgoed. Ek het 'n sakke vol speelgoed by die huis wat ek brei. En dan weggee vir NGO's of vir wie ook al. En ek haal my foon uit, nou is ek baie enthousiasties. En ek wys vir my foto's op die foon. Sê vir hom, ek brei dit ook en gee dit weg vir NGO's en so aan. En hy vat so 'n klein
so 'n klein pers teddybeertjie op die tafel. En hy sê vir my, "Today I'm going to bless you because you bless so many other people." En dis hierdie verrassende liefde wat van iemand kom vir wie het glad nie verwag nie. En ek meen hy het geweet hy gaan nie van sy speelgoed koop nie, want ek brei dan ook en gee dit ook weg. Maar die feit dat hy vir my die klein persbeertjie wat ek nog steeds by die huis het, vir my gee en sê, "Today I'm going to bless you." Ja, dit is absoluut 'n opofferende liefde van iemand wat min het, wat nog vir jou gee ook. Ag, mense, ja, ek weet. Nou raak jy laat. Okay, laaste een. Dis 'n haatkerkie die hoor. En 'n opofferende liefde. Ons het 'n tydwerker gehad en ek het my altyd kant geskrik van hom, so vriendelik, maar as ek weer kyk, staan hy daar. En ons het 'n golden retriever en sy het so 'n balletjie en as hy eers nou die reuk van spons gekry het, dan moet dit nou uit en dan moet die oë op wees nie. Die oë moet gaan. En toe sien hy sy die balletjie stukkend gebyt. En toe vra ek my, "Ma'am, do you have some needle in wat is gaar ek thread vir my?" En ek sê ja, en hy maak daai balletjie in sy gebrokenis met naald en gare reg. En dit is nou hoeveel jaar later, en as die golden retriever 'n balletjie soek, is dit Brighton se balletjie. En daai was vir my nou regtig liefde. Onverwagte liefde van iemand wat uit sy niks uit sy alles gegee het. So. Elkeen van julle gaan 'n paar stories hê. Ek weet dat julle is net te skaam om julle hande op te steek, maar ons moet nou aangaan. Ek wil enetjie met julle deel wat ek sommer nou aan gedink het terwyl ek nou luister na die ander mense. 3 jaar terug het ek en my vrou nou kleiner gegaan, bedoel ons 3 kinders is nou uit die huis uit, al 3 getroud. Ek bedoel ons nou al klein kinders en so aan, en toe besluit ons nou of seker uiteindelik nou uit hierdie groot huis moet ons nou 'n bietjie kleiner gaan. Ons gaan toe dan heelwat kleiner plekkie toe waar ons nou vandag bly in 'n 3-slaapkamer townhouse. En met die trek het ek vir myself een ding beloof. Ek gaan niks verkoop nie. Wat ons van gaan ontslaa raak, gaan ons weggee. That's it. En my vrou was by 'n skool wat onderwyseres baie gesukkel het. Verskriklik swaar gekry het. Enkelouer ensovoorts. En ek het vir my vrou Helena gesê, dit kom die dame, reël die skool se voertuig, en dan kan sy nou, en ek gee vir haar toe 'n lys, toe sy nou kom, en ek sê vir haar, weet jy wat, ek wys net vir jou al die goed, jy kan kies wat jy wil hê, jy kan net vat, maar, okay, goed, dit is nou die een kant. Die drywer, daar is toe so een kas, wat daar staan. En toe sy nou, die dame nou klaar gekies het, wat sy wil hê, wat sy kan gebruik in haar huis, en so aan, jy weet, het word nou dan weggery, toe sê hierdie drywer, toe sê hy, kan hy daai kas koop asseblief? Toe sê ek vir my, ek het nou net een probleem. Ek verkoop niks vandag. Ek gee net weg. Ek wens julle kon sy gesig sien. Ongeloof, daai absoluut voete onder hom uitslaan. Met plesier, vat hom. Maar hy word nie verkoop nie. Jy kan laai net op en af gaan. Net, en ja, dis maar weer nou voorbeeldjie wat ek aan gedink het. Mense, hoe werk die Here se liefde? Kom ons sê gou vir mekaar. Dink gou aan die verlore seun. As iemand ooit vir jou vra, wat is liefde? Hardloop na die verlore seun se verhaal toe. Wat is genade? Hardloop na die verlore seun se verhaal toe. Lukas 15. Die Lukas 15 noem ek in elk geval die hele hoofstuk. Dit gaan oor verlore goedere. Jy weet die verlore muntstuk, die verlore skaap en dan die verlore seun en so aan. Ek wil net sê, laat daai freaking seun my seun wees. Wat vir my sê ek soek my erfporsie voor jy doodgaan, pa. Daardeur verklaar ek vir jou dood. Dit is wat daar gebeur. Dis wat daar gebeur. Dis 'n amptelike doodsverklaring. Ek het nie meer 'n pa nie, ek vat my erfporsie. En sy pa doen dit, hy gee dit vir. En waaragtig die mannetjie kom terug. Hy waag dit. Laat dit my kind is. Ek sal hom ook tegemoet gehardloop het.
probeer die Here vir ons taal van sy liefde was? Absoluut verstommend, absoluut oorweldig, absoluut verrassend. Daai kind kom terug. Maak sy arms oop. Die kind ruik na vark. Hy kom aan die vark ook uit. Dis nie gaan was jy strek netjies se klere aan nie. Nee, dis kom hier, jou met jou reuk. En hy soen hom. Hy soen hom. Hoe tree die Here op teenoor Petrus? Wat hom verloon het. Die groot bergdisipel. Wat gesê het, nooit. Ja, hy kan baie bly wees in Johannes 21, dis nie ek wat met hom te doen kry nie. Maar Jesus. Toe sy nou terug na sy ou job toe, hy gaan vang vis. Wat doen Jesus? Hy braai vir die vis daar op die strand. En hy herstel vir Petrus. Het jy my lief? Het jy my lief? Het jy my lief? Hoor die verrassende liefde, die verstommende liefde, die liefde wat jou wegblaas. Dis die liefde wat ons hierdie wêreld moet gee. Ek sê altyd, dit skep die ruimte waar binne God wonderwerke doen. Dit skep die ruimte waar binne God mense se lewens verander. Maar nou is hier 'n probleem en ek wil 'n praktiese ding op die tafel sit. Ek weet ek het baie lank hieroor gepraat verlede jaar. So ek gaan baie kort wees hieroor. Maar ek wil net, dit pas net perfek in by die hele ding oor liefde en elke verhouding. Is die navorsing wat vir ons wys, dat presies in die tyd van internet, het empatie in die wêreld. Nou wys vir my 'n verhouding sonder empatie. Wys vir my liefde sonder empatie. Empatie vlakke in die wêreld het in die tyd van internet met 40% gedaal. 40%. 'n Ander vrou, heeltemal onafhanklike navorsing, wys vir ons met te veel skermtyd, weer iets ons weer by internet. Te veel skermtyd. Die insula, wat die omgee area van die brein is, die empatie area van die brein is, dat dit letterlik beskadig, dat daar breinweefsel in daai area verlore gaan. Nou breinweefsel is breinskade. So onafhanklike navorsingsstudies wys hierdie goed vir ons, dat empatie in die wêreld is besig om so te gaan. So wat sê dit van verhoudings? Dit is wat besig is om te gebeur met verhoudings. En dit is vir my een van die grootste gevare op die oomblik van skerms en sosiale media en al daai goed, nie net wat dit aan jou brein doen nie net die verslawingsskade nie, wat ek nou al verlede jaar diep ingeduik het, maar die verhoudingsskade. So jy kry vandag nuwe woorde wat jy dalk nog nooit gehoor het nie. Hier is van hulle op die skerm. Technoference. Dit is nou 'n ander woord vir interference. So dis tegnologie wat interfereer in verhoudings so laat gaan. Selfishness, hoe's daai ene vir jou? Smartphone abandonment. Verhoudings wat agteruit gaan. Daar's abandonment wat gebeur as gevolg van skerms en tegnologie en die effek van te veel die internet en die wifi en die dit en die dat. En as jy enigstens soos ek is, daar's min goed wat mense op kwaad maak, so stadige wifi. Amen. Of wifi wat afgaan. Mense ons moet bewus raak van dit. Dis baie onbewustelik wat hierdie insluip in ons lewe. En ek sê mos altyd ek is die grootste voorstander van tegnologie, die grootste voorstander van skerms. Ek kan nie met jou praat, as ek dit gebruik nie, ek bedoel, dis wat daar is, daar's tegnologie, ek bedoel, maar kom ons gebruik dit net weer vir 'n slag reg. Kom ons wees die baas. Kom ons sit tegnologie in ons diens. Kom ons sit skerms in ons diens en nie andersom. Nie andersom nie. Hoekom sit ek dit hier in? Want dit steel verhoudings by ons. Dit steel, dit vat liefde, dit vervlak liefde by ons. Ek weet julle het in die reeks hieroor gepraat, maar weer verstommend en verrassend. Mense kry net weer die prentjie. Probeer die prentjie kry van Jerigo en Saggeus wat daar gebeur. Die duisende mense wat nie kan wag dat Jesus kom nie. Die duisende.
En dan is daar nog een kort mannetjie, die hoofseun van die tollenaar. En mense, die Bybel is bekend daarvoor. Jesus se skare was gewoonlik fariseërs, sondaars en tollenaars. As jy nou in daai kategorie val, dan moet jy weet, jy wil nie daar wees nie. Ek gee my nog die sondaar kategorie, jy weet, maar the good, the bad and the ugly, soos ek het benoem. Wat gebeur in Jericho? Wat is die Jesus se motief? Toe hy nou daar onder die boom gaan staan. Hier's duisende wat hom toejuig. Hier's duisende wat begeer om aan hom te raak en in sy teenwoordigheid te wees. En hy gaan staan waaragtig onder die een boom waar die hoofseun van die tollenaar sit. Die hoofseun van die ugly. Wat is die statement wat Jesus maak? Wat sê hy? Ek wil vandag tyd met jou spandeer. Dit is, ek wil met jou in verhouding staan. Wat Jesus hier doen is ek sit my lewe on hold. Ek breek my lewe ter wille van jou lewe. Ek probeer kyk dink, as jy nou Saggeus moet wees, Here by my, hier soveel nice people hier tussen hierdie duisende. Ek wil die fariseërs is hier, die skrifgeleerdes is hier, ek wil die hoofseuns van die kerk is hier, en die onderhoofseuns, en die hoofdogters en die onderhoofdogter, en die hele leerlingraad van elke gemeente in Jericho is hier. En waaragtig ek kom staan by die hoofseun van die ugly staan. Kapernaum. Spaar, gaan eendag, gaan beleef dit, gaan so doen. Nie nou nie. Jy moet nie nou jou voete in die Midde-Ooste sit, eendag, want dit daarna weer vrede is. Hier by die hek, sommer hier by die intrapslag, hier by die inkomslag, want dis waar die tollenaars gesit het. Want dit is mos nou die stadsmuur en dis die stadspoort en jy moet tolgeld betaal. Jy moet betaal en jy gaan nou lekker bedrieg word en verneuk word. En nie deur wie nie, deur die Jood. Deur 'n volksgenoot. Want die tollenaars was Jode. Die Romeine het hulle aangestel. En dat hulle eie mense verneuk. Dis hoekom dit so 'n verskriklike fariseërs, sondaars en tollenaars. Bedrieërs. Top korrupsie. Korrupteerders, as daar so 'n woord bestaan. Bedrieërs. En wat doen Jesus? Openlik. Volg my, Matteus volg my. Van almal in Kapernaum. En mense, hy kan kies en keer. Nee, Matteus. En toe gaan eet hy saam met Matteus en al sy gaar vriende. Ken jy die Afrikaans vir washout? Gaargerd. 'n gaargerd of 'n sliewe sannie, okay? Dis die Afrikaans vir 'n washout. Hy kies die washout. En hy gaan saam met al daai gaargerde en sliewe sannies en hy gaan eet saam met hulle. Hier in die fariseërs loer deur die vensters en hulle loer deur die deure. Wat gaan jy aan? Hoe kan hy? Hoor weer. Tot die fariseërs kan hierdie nie hanteer nie. En dan eet hy saam met die fariseërs ook. Daar waar die vrou in die huis ingehardloop kom en die dier olifant en met haar hare sy voete salf, dis in die huis van 'n fariseër wat dit gebeur. En die fariseër wil sy klein tongetjie insluk en 23 beroertes kry en Jesus sê, weet jy wat, kyk wat doen sy vir my, jy het dit nie gedoen nie. Sy doen dit, jy het dit nie gedoen nie. Sy doen dit, jy het dit nie gedoen nie. Sy doen dit, jy het dit nie gedoen nie. Wat sê vir die man? Kyk al die praktiese maniere wat sy liefde teenoor my uitleef. Sy blaas my weg met haar liefde. En jy kritiseer. Ek kan soveel voorbeelde noem van Jesus prakties in die Bybel. Johannes 13, vers 34 en 35. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê.
as julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. Waaraan gaan ek en jy erken word? As ek nou hier vra wie se gelowige, ek bedoel, die hande sal opgaan. Gelowige is 'n disipel, 'n volgeling van Jesus. Leef liefde, leef opofferende liefde. Dis waaraan jy geken gaan word as 'n disipel. Is daar opofferende liefde. Mense, dis die uitdaging. Weet ek hierdie is nie maklik nie. Net het daar ook gesê. Ek bedoel, hierdie goed is net, dit is 'n uitdaging. En dit gaan 'n uitdaging bly tot ons die dag doodgaan. Maar wat 'n heerlike uitdaging, wat 'n heerlike avontuur om agter Jesus aan te bly stap en toe te laat dat hy meer en meer op my afvryf en meer op jou afvryf, dat ons meer en meer soos hy kan word. Want dis hoe disipelskap werk. En nou kom ek by die laaste gedeelte vir vanaand en dan ook van hierdie reeks. En ek noem dit die uitdaging van vergifnis. Wat ek noem next level liefde. Next level liefde. Dis maar die mooiste Afrikaanse woord wat ek kon vind daarvoor. Want dit is next level. Jy sien, daar is 'n moeilikheid gedeelte en 'n swaar gedeelte van vergifnis. Die geboortegrond daarvan is altyd pyn en altyd seer. Altyd. As persoon A met my gaaf en vriendelik is, moet ek hom vergewe, moet ek haar vergewe vir iets? Nee. Het is nou maklik om fair te doen in hierdie omstandighede, iemand wat gaaf is, iemand wat vriendelik is, en ek beantwoord dit met gaaf, en ek beantwoord dit met vriendelik, ek bedoel, daar is geen pyn nie, daar is geen seer nie, so geen nodigheid vir vergifnis. Maar as persoon A, agter my rugskinder, as persoon A spreekwoordelik 'n dolk in my rug steek, as persoon A my beledig, verneder voor ander mense, as persoon B my leed aandoen, my te nakom, en ek sê, ouch, ouch, dis die geboortegrond, altyd, van vergifnis, altyd, pyn, en seer. Sonder uitsondering. Anders was vergifnis nie nodig. Die beste voorbeeld is Jesus aan die kruis. Ek wonder altyd so oor die gedeelte in die Bybel wat bekend staan as die kruiswoorde van Jesus. Dit was woorde, maar kan jy dink in wat se pyn het hy daar gehang? Ek dink nie, ek sê altyd 'n kruis is nie gemaak vir praat nie. 'n kruis is waar jy ly en waar jy pyn uitroep en waar jy swaar kry en waar jy seer kry en waar jy, ek dink al gelyk wat jy hoor is desperaatheid, want jy is besig om stadig wreed te sterf. Daarom is die kruiswoorde so gewigtig, want jy praat nie aan 'n kruis. En Jesus die eerste kruiswoord is Vader vergeef hulle. Vader vergeef hulle. Next level liefde. Terwyl hy hang en stadig wreed sterf, Vader vergeef hulle. Die geboortegrond van vergifnis is altyd pyn. En elkeen van julle soos julle hier sit, en so ek soos ek hier staan, het stories om hieroor te vertel. Elkeen. En van ons, dalk baie van ons, sit vanaand hier met 'n storie wat ons besig is om te skryf daaroor. Want ewe skielik, onthou jy nou, ek daai persoon, daai dit, daai dat, of dit nou werk is, of dit nou familie is, of dit nou huwelik is, of dit nou gesin is, of dit nou wat is, dit is hoekom ek hiermee eindig. Want dit is next level liefde. En ek wil vanaand die verhaal van Corrie ten Boom gebruik, om hierdie, daar is net niemand vir my persoonlik wat hierdie beter beleef het en ervaar het as sy en geleef het as sy. Corrie ten Boom, jy kan onmiddellik aan die van agterkom, dit is 'n Nederlandse vrou. En sy kom uit 'n fantastiese gesin uit Nederlanders,
wonderlike pa, wonderlike ma, wonderlike familie, sissies, en, mense, dit is net, iemand het eendag uit Holland juist 'n boek van haar van my gebring, wat bietjie oor haar huislike omstandighede geskryf het, en jy drink dit net in, hierdie beautiful familie, wat in hulle beautiful, het hulle die Jode weggesteek, dat hulle nie Auschwitz toe gaan, en na die ander konsentrasiekampe in Duitsland toe moet gaan nie, en toe is hulle uitgeval. Dit was die enigste fout wat hulle gemaak het, dit was hulle goedhartigheid. En toe is hulle self in hierdie vrede, walglike, vernederende konsentrasiekamp. Dis waar sy haar pa verloor het. Dis waar sy haar sussie verloor het. Sy skryf in The Hiding Place, is 'n ander boek van haar, wat haar verhaal vertel word, skryf sy van die vernedering van uitgehonger wees, en jy lyk soos 'n anoreksiese geraamte, en dan, as jy nou die een keer 'n dag, die 30 sekondes of die 60 sekondes geleentheid kry om te gaan stort, dan staan hierdie Duitse soldate met hulle oë vol lus, en dan kyk hulle nou na jou, en jy is so verneder, jy is so teen die grond, jy is so vol bitterheid, en jy is so vol haat, en jy is so vol afskuw, as dit met jou gebeur. En soos ek nou vir jou verduidelik het, haar pa en haar sussie ook nog daar dood. Sy het uitgekom, sy het dit na die tyd uitgevind, 'n dag voor sy sou gaskamer toe gaan, is sy bevry uit Auschwitz. En toe het sy na hierdie hele gemors en hierdie drama en alles, het sy begin praat op plekke. Sy het haar storie vertel. Sy het vertel van die Here, en die Here se goedheid, en die Here met jou, en die Here by jou, en die Here in jou. Dit is net 'n ongelooflike mens. En toe word sy met die volgende gekonfronteer. Sy staan in 'n kerk in Munich, en sy deel haar storie, en die kerk sit vol, en sy praat oor vergifnis, en hoe sy mense vergewe, ensovoorts, en toe sy klaar gepraat het, en die mense begin uitstap, toe kom 'n man van reg agteraf, so oor die paadjie afgestap, wow. En toe sy hom so kyk in sy oë, toe herken sy, dis een van daai wellustige Duitse offisiere, wat haar en haar sussie elke dag dopgehou het, met hierdie wellus in hulle oë, terwyl hulle gestort het. En toe sê sy vir haarself, jy het moeilikheid, Corrie. Jy het moeilikheid. En hier kom die man reguit na haar toe gestap. En hy steek sy hand uit. En hy vra vir haar, kan jy my vergewe? En ek wil vir julle lees wat sy sê. And so woodenly, mechanically, I thrust my hand into the one stretched out to me. Soos 'n houtpop, meganies, doen ek wat ek moet doen. Geen emosie nie, ek kan hierdie nie doen nie. And as I did, an incredible thing took place. The current started in my shoulder, raced down my arm, sprang into our joined hands, and then this healing warmth seemed to flood my whole being, bringing tears to my eyes. En toe sê sy, terwyl sy van die oor kyk, I forgive you, brother. I cried with all my heart. Nou mense, hierdie is nie menslik moontlik. Die een oomblik is hy nog meganies en soos 'n houtpop wat sy haar hand net uitsteek. Ek moet hierdie doen, ek kan nie. Ek hoor mooi, ek kan nie. Heeltemal reg.
Hoeveel keer in my lewe was ek ook al in situasies wat iemand jou, soos ek jou net het verduidelik, het jou seer gemaak het, jou pyn toegedien het, jou te nagekom het, verhouding geskend het, jou vertroue gebreek het. Hoe kan ek vergewe? Die waarheid is, ons kan nie. Maar as ons die Here die geleentheid gaan gee, hy kan. En dis wat ek leer uit haar storie uit, hoe hy deur haar kom, hoe hy 'n current, 'n stroom, amper soos 'n elektriese stroom, by haar skouer begin. Mense, dit is goddelik, dit is bo natuurlik, dit is nie menslik nie. En dis ons hoe die Here wil werk met hierdie goed, dis hoe hy ons wil help in verhoudings, dis hoe hy ons wil help met liefde. Waar ons nie kan nie, waar ons tekort kom, steek net die hand uit en sê, Here, kom doen U dit asseblief, kom doen U dit, want ek kan nie. En ek wil net vanaand vir jou om dit vry maak, dat vergifnis kan lank vat. Dit is nie 'n oomblikse ding. Dit is 'n proses. Dit is 'n journey. Dit is 'n reis. Ja, dit kan in 'n oomblik gebeur. Maar jy gaan agterkom as dit toe in 'n oomblik gebeur, jy journey al lank voor daai oomblik kom. En as dit nodig is om iemand te gaan sien en daaroor te praat, sodat jy die reis kan begin, sodat jy die journey kan begin, om by daai punt en daai plek te kom van, Here, ek kan regtig nou vryspreek. Ek kan regtig nou my arms oopmaak en let go. Ek kan regtig nou vergewe, omdat U my help. En dis wat ek leer by Corrie ten Boom. En ek het twee laaste skuifies wat ek veel wil wys. Die een is doodgewoon 2 Korintiërs 5 vers 14, die woorde van Paulus wat sê, die liefde van Christus dring ons. Wanneer ek nie kan nie, wanneer ek nie wil nie, wanneer ek nie lus is nie, want weet jy wat, jy bel my nooit, hoekom moet ek jou bel? Want die liefde van Christus dring my om dit te doen. Die liefde van Christus is my dryfkrag. Dis my finale besluit wat ek neem. En daarom doen ek dit. Ek is gehoorsaam. Hy sal sorg vir die res. Die Here sal sorg vir die res. Wat het hier gebeur met Corrie? Die liefde van Christus het haar hand laat uitsteek. Meganies, soos 'n ou pop. Kyk wat kom doen die Here. Kyk wat kom doen die Here. Ek vir jou hoop gee in enige verhouding wat gebreek is, wat stikkend is, wat gebroken is. Daar's niks belangriker in jou lewe vir die Here as verhoudings. En hy sal jou bo-natuurlik, bo-menslik, goddelik sal hy jou help. So hier is die laaste skyfie wat ek vir jou wil wys. Ginger Harrington. True love isn't about our strength. Dankie tog. Dankie tog. Ek gaan hierdie eksamen, wat ek hiervoor is, dat ek hierdie eksamen nooit gaan deurkom. It's not about my strength. It's about Christ's love flowing through us, empowering us by the Holy Spirit. Dis toch waaroor Pinkster gaan. Dis waaroor Hemelvaart gaan. Die Gees het gekom. Wat het Jesus vir sy disippels gesê? Moenie bedroef wees nie. Moenie hartseer wees nie. Moenie ontsteld wees nie. Ek gaan op, maar die Gees kom af. En die Gees woon in elke een van ons, wat Jesus nie kon doen nie. Hy is Jesus op een plek. Ek het dit nou vir my kleinkinders so mooi verduidelik, toe hulle sê, weet jy wat, as Jesus nou by julle nou hier in Wellington moet wees, nee, dan kan hy nie nou in Bloemfontein ook wees nie. En hy kan nie in Pretoria ook wees. Weet jy wat, en hy kan ook nie in Indië wees, en hy kan ook nie in China wees. Daarom is dit vir julle goed, dat ek weggaan, sê Jesus. Want ek stuur die Gees, om in elke een te woon. Hy kom maak homself tuis in elke een van ons, sodat Jesus sigbaar kan wees, en die liefde van Jesus sigbaar kan wees, oor die hele wêreld. En waar is dit sigbaar? Verhoudings. Verhoudings. Life is relationships. Kom ons bid.